Hallo, ek is Marcus die apteker en vandag gaan ons praat oor iets wat so baie mense verkeerd verstaan: koolhidrate. Is koolhidrate die vyand? Moet jy drassies koolhidrate sny om gewig te verloor? Of is dit net 'n mite dat ons almal dit nodig het? Kom ons breek die feite af sodat jy presies verstaan hoe koolhidrate werk en wanneer dit sin maak om koolhidrate te beperk. Koolhidrate is een van die hoofbronne van energie vir jou liggaam. Wanneer jy koolhidrate eet, word dit afgebreek na glikose wat jou selle dan gebruik vir energie. Dis die vinnigste en maklikste bron van brandstof vir jou liggaam. Maar hier is die groot vraag: moet almal dieselfde hoeveelheid koolhidrate eet? Die antwoord is nee, dit hang af van jou leefstyl, jou gesondheid en jou doelwitte. Kom ons begin deur te sê dat nie almal dieselfde is nie. As jy 'n gesonde persoon is wat fisies aktief is, selfs al eet jy baie koolhidrate, sal jy waarskynlik geen probleem met insulienweerstandigheid hê nie. Dis omdat jou liggaam al die glikose gebruik wat jy inneem om jou aktiwiteite te ondersteun. 'n Aktiewe liggaam is goed in staat om glikose vinnig as energie te gebruik en dit kan maklik tussen vet en koolhidrate oorskakel om energie aan jou liggaam te verskaf. Daarom maak dit nie sin om 'n gesonde aktiewe persoon se koolhidrate drassies te beperk nie. Hulle het dit nodig om hulle oefening en hulle hoë aktiwiteitsvlak te ondersteun. Maar wat gebeur as jy jouself heeltyd ooreet aan koolhidrate en jy is baie min fisies aktief oor 'n lang tydperk? As jy vir jare te veel koolhidrate eet en jy is nie fisies aktief nie, gaan jou liggaam sukkel om hy glikose te verwerk. Dit kan lei tot insulienweerstandigheid waar jou liggaam ophou reageer op insulien se seine en jou liggaam kan begin om vet te stoor. In hierdie geval maak dit sin om jou koolhidrate vir 'n tyd te beperk tot minder as 50 gram koolhidrate per dag en jou etes in 'n eetvenster te eet vir tussen 2 tot 4 maande sodat jou metabolisme kan herstel. Dit help jou insulienvlakke stabiliseer en stel jou metabolisme in staat om weer doeltreffend tussen vet en koolhidrate as brandstof te skakel. En na die tydperk kan ons koolhidrate weer in matigheid in jou dieet terugbring. Dan deur aktief te bly en koolhidrate binne perke te hou tussen 100 en 150 gram koolhidrate per dag, help dit jou liggaam om insuliensensitief te bly en jou gesondheid en vetverbranding optimaal te hou. Die goeie nuus is jy hoef nie al hierdie alleen uit te werk nie. Ek het maaltydplanne, 'n 6 maande gewigsverliesprogram en persoonlike begeleiding wat ontwerp is om hierdie beginsels maklik en uitvoerbaar te maak. Met 'n gepersonaliseerde maaltydplan weet jy presies wat om te eet en hoe om die regte kalorieë in te neem sonder om kalorieë self te tel of jouself uit te honger.